Wel, ek het vir Willem Kitshof op die lijn, hy is van D6, en hierdie keer praat ons so 'n bietjie van wat gebeur by die skole agter die skerms, om die skole aan die gang te hou, ons wat kinders op skool het, weet wat het kos, wat het behels, maar daar is ander dinge wat moet gebeur, sodat dit glad kan verloop. Maar heel eerste Willem Kitshof van D6, welkom, goeiemôre. Goeiemôre, dankie om, dankie vir die geleentheid. Ja, dit is my interessante onderwerp, want jy weet, as jy, ek dink ons allemaal weet, daar is sekere dinge wat moet bestuur word en het moet glad verloop, maar ouers dink net aan skoolfooie wat hulle moet betaal en die boeke en al die dinge, maar van die skoolse kant, van die skoolhoof en die onderwijsdepartement is al baie dinge wat gedoen moet word. So vertel 'n bietjie vir ons, die D6 groep, verstaan ek is 'n online skoolbestuursplatform, het ek het reg? Dis reg, dis 100% so, ja. Vertel ons bietjie van dit. Ons werk het so 2,500 skole reg oor Suid-Afrika, so ons het nog 'n goeie begrip van die kompleksiteit van skoolbestuur. En ons glo eintlik aan dat 'n skool is nie baie anders as 'n besigheid nie. Jy moet hom effektief bestuur sodat jy 'n goeie diens kan lewer vir jou kliënt wat nou die kind en die ouer is. En dit voel vir ons soms asof die mark die bestuurskompleksiteit van skole partykeer miskyk. As ouers uit die algemeen saak, die belangrikste ding vir ons is dat dit wat in die klaskamer gebeur van hoë kwaliteit is. Maar om dit te bewerkstellig, moet jy sekerlik 'n goeie fondasie hê om seker te maak dat wat in die klaskamer gebeur kan goed gebeur. Mm-hmm. En ek voel soms die mark is, of ons as ouers partykeer ons kyk blindelings na die kompleksiteit van skole. Wat in ons, wat volgens van 'n D6 perspektief baie meer aandag en moeite en liefde so te sê nodig het om seker te maak dat skoolbestuur so goed is as wat hulle kan wees, om seker te maak dat hulle dan op die einde van die dag die onderwys ook kan bevorder. Ja, Willem, ek dink jy is heeltemal reg, want in die einde van die dag, 'n onderwyser wil klas gee, hy wil nie daar sit en kyk dat die gras op die rugbyveld gesny word en dat die toilette onskoon gemaak word en al die ander ding wat daarmee saamgaan nie. En dan is dan nog die finansies, wat, jy weet, dit is nie die skoolfooie nie. Daar is die snoepie, daai geld moet iewers te heen gaan, daar is die skoonmaakmiddels, jy weet, dit is soos jy sê, dit is 'n groot besigheid en iemand moet dit toch kan bestuur. Ja, dit is interessant, so ons het gegewe ons betrokkenheid by die skole. Meeste van ons skole in Suid-Afrika is groter besigheid as meerderheid van ons klein saakondernemings. En ek mens besef dit nie noodwendig nie. As jy kyk na 'n typiese skool, is hulle seker omtrent 50 personeellede wat al werk. Jy het leerders van om en by 600 leerders, dan het jy omtrent 1000 ouers wat jy moet diens. Die curriculumstruktuur is baie kompleks. So dit is 'n komplekse organisasie om te bestuur, en skoolbestuur uit hulle wese kom nie noodwendig uit besigheid uit wat dan skole gaan bestuur. Dis meer uit die onderwysmark uit wat mense beweeg in skoolbestuursposte. En as skole nie toegang het tot behoorlike bestuursplatforms nie, hoe kan ons ooit verwag dat so 'n skool dan 'n effektiewe organisasie gaan wees? So Dis op ons passie, ons glo dat mens moet innoveer van 'n bestuursperspektief, want ons baie soos 'n besigheid. Jy kan 'n gemiddelde produk met sukses markte vat as jy 'n goeie bestuurspan het en 'n goeie bestuursplatform het. Maar jy kan nie 'n goeie produk markte vat met 'n swak bestuurspan nie. En ek voel soms nie dat ek sê die mense by die skole is swak van 'n bestuursperspektief nie, maar die hoeveelheid aandag wat daar geskenk word om seker te maak dat skole as effektiewe organisasies bestuur word, so vir my vergeet mens soms van. En ons fokus net op wat gebeur in die klaskamer. As ons gaan kyk waar innovasie plaasvind in skole, is altyd in klaskamer, primair. En dit is die belangrikste, maar ons kan nie die bestuurselemente vergeet van. En as daai nie reg is nie, dan sit die skool op 'n wankelrige fondasie, wat beteken dat die dienslewering van 'n skool en klasgeperspektief altyd negatief beïnvloed kan word.
Jy is heeltemal reg. Ek het 'n hele paar vriendinne wat onderwyseresse is en nou met die inperking en die COVID virus het hulle take eintlik ek wil amper sê verdubbel, want hulle moet nou polisieman speel en hulle moet aanlyn klasse kon aanbied. Weet nou gaan die kinders, ek dink elke tweede dag terug skool toe. So ek dink dit het hulle werkslas verhoog en hulle stresvlakke, ek is baie seker daarvan. Ja. So dit is waar jy natuurlik baie handig sal inkom en ook as dit kom by tegnologie. Nie almal is weet met die nuutste tegnologie bekend nie. As jy nou byvoorbeeld aanlyn werk moet doen en iets gebeur en dis it's not in the cloud, it's gone, wat dan? Ja, precies. En interessant is net van kyk na en ek wil tot 'n mate veralgemeen baie van ons skole in die land. As jy gaan kyk hoe hulle bestuursplatforms lyk, hulle het 5 of 6 verskillende platforms wat nie met mekaar praat nie. So as 'n kind registreer, dan moet jy hom op sy administrasieplatform, finansies, kommunikasie, kurrikulumplatform, 'n leerbestuursplatform. Daai data moet gedupliseer word oral. Tweedens, dis nie net binne altyd beskikbaar in die cloud nie, of in wolk nie. So jy moet op skoolkampus wees om dit te bestuur. Dis asof die bestuur van baie van ons skole vasvak in die nog in die 60s. En het net nie aanbeweeg nie, wat is waar die fokus lê. En niemand, ek sê nie net hoe druk plaas daar op nie, maar die skoolbestuurspanne, beheerliggame en ouers moet besef hoe belangrik dit is. Want as ons in ons opinie van 'n D6 perspektief is, as ons dit nie gaan regkry nie, gaan ons nooit werklik waar die onderwysmark en skole kan help om tot hulle reg te kom nie. Want dit alles beweeg aan, maar daai element van skole voel vir ons tot 'n groot mate sit partykeer nog vas in die geskiedenis. En niemand wil werk daaraan nie, want dit mens hulle praat altyd van moenie iets verander wat werk nie. Maar dan dit kweek die Engelse term is complacency. Dat mens dit ons ook vas in die verlede. Ek gesels met Willem Kitshof van D6. Nou, ek luister nou vir jou en ek dink ook as ons praat van die verskillende vlakke, jy weet wat daar is, dan moet daar seker baie duplisering ook wees wat onnodig is eintlik. Ongelooflik baie. So dit is wat ek nou gaan met dit as jy nou vat 'n skool met 1000 kinders. As een kind as daai 1000 kinders se al hulle rekords moet gedupliseer word reg oor al die verskillende platforms. So daar foute glip in. Daar's ook die in meerderheid van die gevalle is die link tussen administrasie en finansies bestaan nie. So baie keer daar mag foute inkom met betrekking tot die fakturering van kinders op 'n maand tot maand basis. En as al die goed wat eintlik tot 'n groot mate dit moet die Engelse is 'n hygiene factor wees. Dit moet eintlik met meer dink daaraan dat dit die effektiefste kan wees wat dit moet wees nie. Dit moet net so wees en dit is moontlik, maar niemand worry daaroor of dit voel vir ons asof die fokus daar baie beperk is en ons sal eerder fokus kom ons gaan gee vir al die kinders tablets of ons sit smartboards in die klaskamer want dit gaan alles oplos. Maar dan lyk die stuur nog steeds soos wat gelyk het in die vroeë 80s. So ons probeer regtig skole te help om seker te maak dat ten minste die bewusmaking geskep word van hoe belangrik dit is om 'n effektiewe bestuursplatform te hê. Maar nou kom papie ook in, die bestuur van data. Ek voel dit is het volgende bom wat gaan ontplof in die skolemark met betrekking tot die sensitiviteit van inligting wat skole mee sit. Skole, nou met papie wat ingetree het, het wel ongelooflike groot onus op skole om seker te maak dat hulle bestuur van data op die regte manier plaasvind. En dis nie net data op 'n stelsel nie, dis ook data papiere wat rond lê. Wat persoonlike inligting het van ouers en kinders. So skole sit met 'n ongelooflike sensitiewe datastruktuur en mens wil graag skole help om seker te maak dat daai data so veilig as moontlik is en belyn is met wat ook al papie van 'n wetlike perspektief vereis. Ja. Willem, nou waar kan ouers wat miskien kyk baie van die ouers is op die bestuursrade van die verskillende skole, die maklike Engels die PTA, as hulle nou wil meer inligting hê want ek dink die onderwysers sit seker nou in die klas, hoe kan hulle meer inligting kry in verband met julle bestuursisteme? So ons het 'n e-posadres wat sales@dss.co.za is. So dis DSS die DSS sero zero. Is 'n klein D, ne? Ekskuus Willem. 'n Klein D en dan die klein D
En die cijfer 6? En dan 6. Ja. Die cijfer 6, ja. Okay. Dat is er als jy. En dan sal ons in contact kom. Ons sal nooit iemand forceer om oor te gaan na enig iets nie, so dis nie ons behoefte is nie om iemand in hoek te beweer druk en te sê, kom oor. Maar ons sal eerder net ten minste bewusmaking begin skep van wat is actually moontlik, want skole besef ook nie, ons praat altijd van the unknown unknowns. Jy weet nie as jy het 'n probleem nie. En jy weet nie as dit kan beter nie. So ons sal graag met skole begin praat en te sê, dit kan makkeliker, mens hoef nie so te sukkel nie. Ja. En dan die grootste ding is van die kosteperspektief, ons hele wese is dat ons skole help dat hulle moet kan geld maak deur die gebruik van ons platform. So, waar baie mense skole, mense klomp geld vra vir die type goed, wil ons skole in staat stel dat as hulle die platform implementeer op 'n suksesvolle manier, dan kan die skool op die einde van die dag begin geld maak daai. Wat beteken, dit is nie 'n kostedrywer vir hom nie, dit maak actually van geld, maar primair, dit maak die skool meer effektief. En dis wat die ouers toch op die einde van die dag wil hê. So, Willem, dit is sales@d6.co.za en die D is die klein D, nie die hoofletter D nie, en dan die cijfer 6.co.za. Kan ek net vir jou vraag, ek is nou nieuwsgierig, waar kom hier die D6 vandaan? Wat is die betekenis van die D6, weet jy? Daar is, ek gaan nog opkom met 'n baie interessante story. Dit kom al van 2009 af en daar was, dit was maar 'n design gewees dat iemand opgekom het met die D6 wat so rust in mekaar gestaan het en die mense het fout daarvan. Oh, ek so, sien. Ek gaan nog later die uitdruk om op te kom met 'n baie meer interessante story, want daar is verseker nie, daar sit nie 'n glimlag op mense gesig as het hoor, daar is nie rarige rede hoekom het D6 en nie D7 was nie. Ok, jy sal moet hard dink. Ja, nee, ek gaan. Ek gaan nie, 100%. Willem Kitshoff van D6, baie dankie vir die inligting. Ek dink dit is vir ons skole wat regtig waar, ek dink nou swaar kry in hierdie inperkingstyd met aanlyn en kinders wat nie gereeld skool toe kom nie, klasse wat heeltyd verskuif word, is dit belangrik dat hierdie gedeelte van aan die admin kant daarom vlot verloop. So baie dankie daarvoor. En voorspoed, ek hoop dat almal wat moes luister het gehoor. Mooi dag vir jou, Willem. Baie dankie. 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 Tot ziens. Nou, onthou net as jy miskien 'n onderwyser is wat nie vandag in die klas is nie, of jy's 'n ouer wat op een van hierdie rade sit, gaan kyk 'n bietjie, want dit klink vir my asof dit 'n handige manier is om alles bietjie meer vlot te laat verloop. sales@d6.co.za en hulle sal vir jou terugkontak en vir jou meer inligting gee. It is management tools that they will give the schools, and as they say, it's just to not have all that extra work and duplication and to keep the school running like a well-oiled machine whilst your child's in class and getting the care it should get. Nou ja, dankie aan Willem. Keith Urban volgende.